Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is hier by die Krip Landboufees. Ek praat hier met Sarel van Hosh. Hy gaan my meer vertel oor Hosh, hoekom hulle die goeders inbring, hoe loop sy goeders en wat is die toekoms van die maatskappy. Sarel, hoe lyk dit? Goed, dankie, jy, Choppie. Nee, wat rustig, die dinge hardloop. Mooi. Right. Jy het so wat 10, bietjie meer as 10 jaar terug besluit jy gaan die Hosh goeders Suid-Afrika inbring. Vertel my eers, nou wat het nou vir jou so totaal en al, hoe sê hulle, leap of faith dat maak het, jy moet die goed inbring? Weet jy, dit was hier in 2010 dat ons begin, ons het eerst planters en goeders bietjie gevat en omgebouw om combinaties van bewerking saam te doen, om koste te bespaar. Op een stadium toe dacht ek, jy, maar ek kan nie enigste wees wat die type van plannen het, nou moet ouwens wees in die wereld. Ek het hier gaan rondsoek en ek toe op Hosh afgekom en ek was Duitsland toe. Vriend van my pa was in die landbouwbedrijf in Duitsland geweest. En ek en hy het gaan kyk na planter wat ons gesien het by een van die koöperasies. Ek het ons in Mandiling gaan werk, maar ons moet net dit en dit en dit kan verander. Toe sê hy wel, kom ons maak een afspraak met Michael Hosh en kyk of ons met hom kan gaan praat. En wraggies, ons kry toe een afspraak met hom, gaan gesels met hom en verduidelik hom waarvan ons is en wat ons doen in Suid-Afrika en wat ons behoeftes is. En toe sê hy, maar wacht, hy wil my iets gaan wys en toe gaan wys hy met die eerste van hierdie maestro planters. Dit was toe die 24 rij, die groot 24 rij planters. Hulle was in die tweede jaar van toetse gewees met die ding en toe het hy vir my gesê, hy wil het vir my wys. En ek sien dit toe en ek dacht, jees, maar dis die ding wat gaan werk in Suid-Afrika. Vra hom toe, maar wie bemark die ding in Suid-Afrika? Hy sê nie, hulle het op hy stadium nog nie regtig gedink aan Suid-Afrika nie. En ja, ek het hom gevra, maar kan ons die ding bemark nie? En dis hoe ons op die ding begin het. En hoe was jou ervaring tot dusver gewees met die goed? Ek weet, julle het kwaai gegroei in die mark en al die dinge. Wat is jou ervaring met hulle as maatskappy en dan uit die aard van die saak uit die kwaliteit van die machine? Kyk, enige nuwe groot planter of enige nuwe implement wat op haar stadium was dit die enigste elektrisch gedrewe precisie machine wat uitgekom het, het maar sy groeipyn. Ja, en as jy nou vloekwoord soek in boerdery en dan sê jy elektrisch. Dit is korrek, ja. So nee, dit het 'n bietjie vir ons geplan die begin. Ek moet sê daar is gelukkig alles uitgesorteer. Kwaliteit van bou soos wat ou van die Duitsers kan verwag, die ingenieurskwaliteit is uitstekend. Die precisie op die nuwe planters, hier is nou ons nuwe reeks planters met die nuwe uitmeetmeganismes wat ongelooflik goed doen. En ons het regtig het hele klompie planters uit in die veld, as die klomp wat nou uitgaan en die precisie, die akkuraatheid, die spoed, die effektiviteit, die opvou van die masjien maak dit net soveel meer gebruikersvriendelik vir 'n boer. Nou een van die een ding, kyk en dit is ongelukkig een ding van 'n planter, nee. Kyk, 'n planter is een van die goed wat jy moes amper opwerk op die einde van die dag. Maar ek was nou die dag by een boer wat jylle nou, ek dink hy het, wat nou 8 jaar of 9 jaar, wat hy nou al die planters het, per 10 jaar. Hy het nou sy tweede ronde planters gekoop. Ek self het dier die planters gegaan, want hy wil op een veiling sit. Maar die goed lyk nog of hulle niet is. Is dit nou die planter wat so goed is of die ou wat dan mooi sê as hy goed gekyk het? Kijk het, want natuurlijk is dit altyd gaan het oor hoe ou ding oppas, ne? Maar is makkeliker om ding op te pas as jou kwaliteit goed is. En ek dink, jy het self gesien, die planter van hom wat seker in omgeving van 16, 17.000 hektaar per planter gedoen het, was nog in 'n baie goeie toestand. En dit kom as gevolg van die kwaliteit van vervaardiging van die Duitsers, wat het vir hom moontlik maak. En dit was een van die goed wat Michael Hosh daardie ook gesê het. Hulle doel is om so effectief as moontlik en goedkoop as moontlik minste standtyd goeders te produseer. En jy kan dit duidelik sien in die tweedehandse planters wat ons inkry. Lyk julle toekomstige planne? Julle vir ons ander interessante goed inbring? Ja, ek dink ons het 'n baie interessante week saam met Philip hulle gehad, waar ons deur Suid-Afrika gegaan het. Ek dink hulle sien die potensiaal in Suid-Afrika raak. En ek dink ons staan aan die voorhand van baie nuwe ontwikkeling, ander masjiene wat ons gaan inbring en ek is regtig baie positief houer. Right, so, dit is Sarel Haasbroek van Hosh. Nou weet julle wat hulle vir julle bring in die toekoms. As julle nog meer nieuwsgierig is, ons sit vir julle linkie boven of hieronder, vir my Teratil uitkom, en ja, dan maak hulle jou wereld vir jou rooi. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.